Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Môre, julle mooi mense, ek is Salome en ek bring lekker goeie weernuus. Die Kaapstad Marathon gaan beslis voort hierdie jaar met net ligte winde deur die dag. 'N Mistige vroegoggend en later meestal sonnig met 'n maksimum van 21. Vir die res van Suid-Afrika Saterdag verwag ons oggendreën en donderbuie wat sal strek oor die binneland en versprei na die Oos-Kaap as ook KwaZulu-Natal met heelwat midvlak cumuluswolke in die noordooste. Hier sien ons dan 'n front wat gaan hierso oor beweeg, maar hy sal verswak en dit gaan mistig wees Sondagoggend hier in die weste met miskolle in die Vrystaat en Mpumalanga as ook KwaZulu-Natal met motreën oor die oostelike plateaurand en later sal dit gedeeltelik bewolk en droog wees oor die res van die land. Saterdag waai ligte winde oor die binneland met matige suidewinde langs die Weskus en 'n wes tot suidweste wind hier langs die Ooskus. Dan ook matige suidewinde wat gaan in Kaapstad voorkom as ook hier langs die Weskus. In die noordooste is dit Saterdag gedeeltelik bewolk met hier en daar ligte reënbuie, maar hoofsaaklik verwag ons heelwat midvlak cumuluswolke oor die volgende 2 dae. Sondag gaan enkele reënbuie versprei oor dele van die Laagveld met temperature in die middel 20s oor die Hoëveld en hoë 20s in die Laagveld. Oggendreën en donderbuie is moontlik in dele van die Vrystaat en later ook oor KwaZulu-Natal met temperature in die middel 20s. Nog ligte reën is moontlik Sondag in Durban en Richards Bay, terwyl dit droër bly in die Vrystaat met temperature bo 20 grade en middel 20s in Noordwes. Saterdag gaan reënbuie en donderstorms versprei oor die ooste van die Oos-Kaap en die Wilde Kus. Daarna gaan die son skyn en dit word 'n droë Sondag met maksimum temperature bo 20 grade. Ons beweeg na die Wes-Kaap waar mistige toestande verwag word Saterdagoggend langs die Weskus, later met maksimum temperature net so bo 20 grade. Sondagoggend is dit weer mistig langs die Weskus, Kaapstad en dele van die Oeverstrand met 21 grade later in Bredasdorp en 23 in Worcester en Laingsburg. In die Noord-Kaap is vroeë oggendreën Saterdag moontlik vir Kimberley, later 20 grade, terwyl Springbok 'n sonskyndag verwag. Daar is 'n ysige dag wat vir Sutherland verwag word Sondagoggend met net 2 grade later 18, maar lekker warm in Upington met 27. In ons buurlande bly dit meestal droog, behalwe in Inhambane kan ligte reën voorkom met 26 grade. Sondag bly dit droog in Namibië, Botswana en Zimbabwe met ligte reën langs die kus van Mosambiek. Maandag gaan ligte reënbuie steeds voorkom langs die oostelike plateaurand met gedeeltelike bewolkte toestande oor die res van Suid-Afrika, maar geen reën elders nie. Maandagoggend is daar geen ryp in die voorspelling nie, maar mistig al langs die Weskus. Dan het ons ook 'n hele paar miskolle in die ooste. Later die middag verwag ons wat 21 grade in Johannesburg, as ook in Bethlehem, middel 20s vir dele van die Wes-Kaap en KwaZulu-Natal en hoër 20s dan vir die Laagveld. Dit is jou naweek weer. Voorspoed aan ons hardlopers en pas jouself mooi op.